Goeiedag lieve gemeente en welkom bij hierdie week se Woensdag Woorde. Die jaar het vinnig begin en kan nie glo dis al februari nie. Maar ek noem graag een paar goeders wat op die horizon voor ons is. Die grootste natuurlijk, Sondag skop ons af met ons 40 dae reeks oor gestuurde mense en gewoontes van gestuurde mense. En ons hoop regtig, jy sal baat vind by hierdie reeks. As jy nog in een klein groep wil inskakel, jy is baie welkom, skakel vir my of vir Jackie, of gebruik die QR-code onder in die kerk, wat jou by na inskrywingslys sal vat. As jy nie nou by een klein groep kan inskakel nie, maar graag die materiaal wil volg, kan jy vir Megan e-pos en sy sal vir jou die boekie elektronisch kan aanstuur, of jy kan een harde kopie kom kry by die kerk vir R20. Dan, saam met die afskop van die 40 dae gaan ons ook een lekker lofprysings en aanbiddingsdienst hê sondagavond in die kerk met gitaar en klavier en die percussiespeler en cello en viool, waar ons net saam gaan kom as gemeente om die Here te loof en prys op 'n bietjie meer informele wyse en ons nooi jou graag om deel te neem daaraan. Dis 5:30 sondagavond in die kerkgebou. Laaste versoek van my kant af is vir ouers wat dalk mentors wil wees, het sy vir die senior kategese, die jeuggroep van graad 7 af en op, maar ook vir die jonggroep, die laerskool kategese. Jy gaan nie noodwendig elke sondag betrokke hoef te wees nie, maar ons het 'n paar mense nodig om ons uit te help op 'n ad hoc basis. Skakel asseblief as jy dalk meer wil weet of as jy betrokke kan raak. Seënwense, tot volgende keer, tot ziens.